Varkies, hallo al die drie varkies en hallo al die besige bye en JW en Inalie en al die ander maatjies. En as jy wil hê ek moet ook vir jou hallo sê, dan moet jou ma jou naam vir my stuur, hoor. Vandag gaan ons eers 'n rympie leer. Hadida is 'n voël wat so hoog in die bome sit. Hy kan vreeslik skinderhok. Hy praat as jy daar loop, vertel hy vir die ander voëls. Maar die gediggie klink so. Ha, ha, roep hy. Die Hadida, is jy ook bly? Vra hy, die Hadida. Dit het gereën, gereën, gereën. Is 'n mooi gediggie, né? Mens moet hom leer. Ons sal hom weer sê. Maar nou, onthou julle laas het ek vir julle vertel van die ploems. Die ploemsie wat in die bad was en toe het die spinnekop die boormannetjie gevang, maar nou daai selfe ploemsie. Partymal dan gly julle so af aarde toe met 'n reënboog of partymal saam met 'n sonstraaltjie. En hy hou daarvan om af te gly en hy gly af, hierdie ploemsie. Onthou julle vir hierdie ploemsie? Dis hy. En hy gly so lekker af en hy sien daar so 'n ou tannie. En sy kom net uit huis uit nie. En hy loer so by die venster en hy sien sy siek, sy lê in die bed. En hy kyk so en hy sien haar tuin is verskriklik nat, droog, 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 droog. Die blommetjies wil sommer so verlep. En hy dink hy gaan vir haar help. Hy gaan af tot by haar beddingkies gaan en skud hy daai lyfie van hom so al die watertjies af en dan ry weer op na mamma wolk toe met 'n sonstraaltjie en dan maak hy sy lyfie weer vol water en dan kom hy weer af. En hy ry op met die wolk sonstraaltjie en hy maak hom vol, vol, vol water en hy gly so af en dan skud hy sy lyfie en dan gaan hy weer op. Naderhand is sy ou lyfie so dun, want hy kry nie meer genoeg water bymekaar gemaak nie. En toe hy weer daar bo kom, sê mamma wolk vir hom: "Bloemsie, wat doen jy? Hoekom is jou lyfie so dun en maar?" Hy sê: "Ag mamma wolk, daai ou tannie daar onder op die aarde, haar bedding is verskriklik droog, droog, droog. Die blommetjies, hulle hang almal so. Ek wil haar net help." Sy mamma wolk sê vir hom: "Hoor hierso, jy kan nie dit alleen doen nie. Het jy nog nie geleer mens werk saam nie? Mens doen dinge saam." Okay, mamma wolk. Sy hartjie is bietjie seer. Hy het toe nie geweet hy gaan raasker by mamma wolk nie. So sy hartjie is so bietjie seer. Maar hy sê sy reg. Sy sê: "Wil jy saam met jou maatjies afgaan?" Ja, mamma wolk, waar is hulle? Roep hulle almal. En hier kom al die maatjies. Oh, en hulle gaan saam met hom af aarde toe. En hulle speel in daai bedding, daar waar die blomme groei. Hulle speel en hulle huppel en hulle dans en skud hulle lyfies. 1 2 3. Toe staan die hele bedding papnat. En daai blommetjies wat sy koppie so gehang het, hulle staan so op en hulle is weer so mooi, mooi, mooi. Nou ja. Toe sê mamma wolk vir hulle: "As julle klaar daai bedding so lekker nat gemaak het, mag julle bietjie na die speelparkie toe gaan." Ken julle nog 'n speelparkie? Daar's so glybaan wat jy so zoeps afgly en daar's 'n wiel wat in die rondte draai, of miskien het jy so glybaan by jou huis of 'n trampolien waarop jy kan spring. Al hierdie ploemsies, hulle gaan toe na daai speelparkie toe en hulle gly en hulle draai in die rondte en hulle spring op die trampolien. Oh, dis so lekker. Hulle lag en hulle gesels tot hulle stokflou is. En die oudste een sê: "Hoor julle? Ek dink dis tyd dat ons nou terug gaan na mamma wolk toe. Nou raak sy bekommerd en dan soek sy vir ons." So hulle vang 'n sonstraaltjie, woer, gaan hulle weer almal terug na mamma. En toe hulle daar bo kom, toe sê mamma wolk: "Bloemsie, kom bietjie hierso. Het jy iets geleer vandag?" "Ja, mamma, ek het." Sy sê: "En Bloemsie, wat het jy geleer?" Hy sê: "Dis baie lekkerder om klomp saam te werk as wat ek so op my eie probeer sukkel en sukkel en sukkel. Hy sê ek het so gesukkel, mamma. Ek het gedog daai arme tannie se blomme gaan almal dood wees teen vanaand. En kyk nou net. So met dit is lekkerder om saam met ander dinge te doen hè. Saam te speel, saam goedjies te doen is altyd baie lekkerder. Nou volgende keer. En die volgende keer daarna, dan gaan ons vertel van Willie Wortel en ons gaan praat van 'n pers leeu en 'n groen krokodil en sommer nog klompe stories. Bye, sien julle weer.